Unstoppable, uncontainable. You place the stars in the sky. Vraag nommer 54, 'n baie belangrike ene. Iemand vra: hoe kan ek verseker weet dat ek weergebore en bekeer is? Romeine 10 vers 9 sê: as jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood het opgewek het, sal jy gered word. Onthou net hierdie belangrike beginsel, daar's 'n duidelike onderskeid tussen weergeboorte en bekering. Weergeboorte is daardie eerste keer wat jy jou lewe vir Jesus gee. In Johannes 3 vers 3 sê Jesus: voorwaar ek sê vir julle, as jy nie weergebore word nie, kan jy die koninkryk van God nie sien nie. Hoe kan jy seker wees dat jy weergebore is? Jy kan seker wees wanneer jy jou hart, jou lewe vir Jesus gegee het. Sy gees getuig saam met jou gees dat jy 'n kind van God is. En dan die ander woord, bekering. Wat beteken bekering? Dis die Griekse woord metanoia. Dit beteken letterlik dat jy omgedraai het, dat jy terugdraai na Jesus toe. Dis vir elke kind van die Here, wanneer daar fout gegaan het in jou lewe, jy afgedwaal het, het jy nodig om terug te draai en terug te kom na die Here toe. 1 Johannes 1 vers 9 sê: bely jou sondes en hy sal jou vergewe.